Maak jou klampie om die pyp wat jy wil bind, deur hom 2 keer om te draai. Geef vir hom 2 skouertjies weerskante, laat hy soos 'n mannetjie lyk. Ek plaas hom weer terug waar hy was. En nou gaan ons hom aan die tang sit. Anker sy armpies om die steel van die tang, dat hy nie gly nie. As hy gly, sal hy nie werk nie. Jy kan hom enige manier anker, net soos dit jou pas. Daar is nie spesifieke metodes om dit te doen nie. Ek kom net hier verby kry. As sy. En nou kan ons hom so styf vastrek, soos wat jy wil. En draai hom, net so halwe draai. En bobs jou ankel. Kan jy net daar plat tik. En daar is jou klampie gemaak. Reg rondom, pragtig styf.